Climate change, world summits, Kyoto protocols, all these great big buzzwords. And in just a few weeks, representatives from around the world are going to flood into Durban for this global conference called COP17. So what's it all about? Mibuso ya kopana ho rerisana ka tumellano e akaretsang lefatshe lohle ya ho fokotsa dikgase tse yang sepakapakeng. Ho tshwanetse hore ho fihlellwe tumellano e hlokolosi ya phetoho ya boemo bo botelle ba lefatshe hore ho kgonwe ho shebanwa le dipheto tsa phetoho ya yona. Dit is ook die wêreld se armste en mees kwesbare mense wat die spit eerste gaan afbyt, wat beteken dat Afrika in die voorste linie van klimaatsverandering sal wees. As alles hiervan vir jou Grieks is, moenie bekommerd wees nie. Kyk net die volgende 10 minute en ons sal jou stap vir stap vertel alles wat jy nodig het om te weet. Suid-Afrika is binnekort die gasheer vir COP17 in Durban. Dis ongelooflike nuus, wonderlik. Ek dink, om die waarheid te sê, vind ek hierdie COP-storie baie ingewikkeld. So, om meer duidelikheid te kry presies waaroor COP17 gaan, het ek besluit is terug skoolbanke toe en het private onderrig gereël om my bietjie uit te help. Maar voor my klas begin, kom ons vind uit of ek die enigste persoon is vir wie COP17 so verwarrend is. What is COP17? Do you know what COP17 is? No. Nee, Nee. You know, it's about the Earth. Dit is 'n konferensie wat oor die klimaatsverandering bespreek en ook probeer. So, dit lyk my dat ek tog nie alleen is nie. Dis nou tyd om agter die kap van die bel te kom. Barry, ek hoop jy kan my help. Waarom die woord COP? Wat beteken COP en waarvoor staan dit? Benai, COP is 'n Engelse woord en 'n mens kan dit nie regtig vertaal nie. Dit is die Conference of the Parties. Dit is 'n konferensie wat jaarliks plaasvind waar al die lande bymekaar kom, ontwikkelde lande en ontwikkelende lande, om te probeer oplossings kry om hierdie probleem wat ons het, wat ons noem klimaatsverandering, te adresseer. Every year they have it in another venue. The year before it was in Cancun in Mexico. The year before that, the 15th COP was in Copenhagen. Hierdie groot vergadering sal vanaf die 28ste November in Durban plaasvind. En daar sal afgevaardigdes besin oor die impak van klimaatsverandering en ook seker maak dat daar finansies is vir die uitkomste van klimaatsverandering. Hoekom spesifiek COP17? Ja, hierdie is die 17de keer wat die mense bymekaar kom in 'n amptelike forum om hierdie probleem te adresseer. Mense is baie teleurgesteld. They pretend to be talking about hunger, but what they're really doing is creating hunger by dispossessing farmers of their livelihoods and economic security. Na 17 jaar van bymekaar kom van die slimste mense op hierdie aarde, het ons nog nie regtig 'n oplossing gekry, want ons sien nog die impakte, veral hier in Suid-Afrika en ontwikkelende lande, van klimaatsverandering, die weespatroon wat verander. Daar is nog van die wetenskaplikes wat glo dat ons as mense nie 'n impak het op hierdie klimaatsverandering ding en dit 'n natuurlike beginsel is. Maar ek dink die oorgrootste meerderheid, die wetenskap wat nou vir ons kan wys dat ons sonder twyfel kan nie in afsondering voortgaan sonder om deel te wees van die natuur. Anders is ons in vir 'n groot skok in die nie ver toekoms, maar in die nabye toekoms. Hoe word die klein organisasies gehoor deur die wêreldleiers by so groot konferensies soos COP? Well, that's always a challenge because the COP is just it's like a carnival with every lobby group in the world trying to get its voice heard. And normally they do it by, lobbying as a group. There's this group of developing countries called the G77, which brings all of the developing countries of the world together. And they're a very powerful lobby group. In a sense, they're the main negotiators on behalf of poorer countries. So is daar dan al enige iets bereik van die eerste een af? Ek dink so, daar's klein stappies bereik. Onder andere die CDM, die Clean Development Mechanism. Dis 'n meganisme waar ontwikkelde lande of ryk lande, soos ons dit nou sal stel, geld betaal aan projekte in ontwikkelende lande
om ons te help om meer energiedoeltreffend byvoorbeeld te wees en projekte te doen wat hulle kan help om hulle teikens te bereik wat al ingestem het om hulle besoedeling te verminder om dit te bereik. Die groot probleem en die teleurstelling van die hele proses van al 17 konferensies is dat die grootste ontwikkelde land, naamlik die VSA, het nog nie geteken en nog nie 'n werklike rolspeler is in hierdie proses. I did not come here to apologize. We come to Rio prepared to continue America's unparalleled efforts to preserve species and habitat. Mense is teleurgesteld in Amerika, maar die Amerikaanse politiek is baie ingewikkeld om konsensus te kry. Selfs die huidige president Barack Obama is bekend vir sy goeie werk wat hy doen in terme van die omgewing, in terme van energiedoeltreffendheid. Hoe vergelyk Suid-Afrika met die res van die wêreld as ons kyk na die besparing van elektrisiteit? Is ons 'n magshongerland? Ongelukkig is ons so, as 'n mens kyk in vergelyking met ander lande, die hoeveelheid krag wat ons per capita gebruik, is ons van die hoogstes in die wêreld. Suid-Afrika is ook in die proses met die bou van nuwe kragstasies wat afhanklik gaan wees van fossiel brandstowwe, iets waarvan die res van die wêreld al wegskram. Stel ons nie 'n slegte voorbeeld vir die res van die wêreld as gasheer van COP17 nie? Dit is 'n baie goeie vraag. Die situasie soos dit nou bestaan, die wêreld na Fukushima in Japan is die wêreld gekant teen kernkrag. Die wêreld is gekant teen steenkool aangedrewe kragstasies. Die feit is ook ons het verskriklik baie steenkool nog in Suid-Afrika. As ons nie dit benut, gaan ons dit in elk geval uitvoer na ander lande toe waar hulle gaan dit dan verbrand vir opwekking van elektrisiteit. Wat is die Kyoto-protokol? Die Kyoto-protokol wat die grondslag lê vir die versekering dat klimaatsverandering onder 2 grade Celsius gehou sal word, moet opgevolg word, want dis tydberaam en die tyd van Kyoto loop volgende jaar uit. Dan moet 'n opvolger ooreenkoms wees en dis ook ter tafel in Durban, maar ek is nie seker dat die wêreld in 'n posisie is om besluite oor die opvolger vir Kyoto te kan neem nie, maar ons moet seker maak dat die stem gehoor word. Waarom moet daar juist 'n konferensie gehou word? Kan dit nie sommer via e-pos geskied nie? Ek dink dit is 'n uitstekende kwessie. En my eie gevoel is dat binne die volgende 5 jaar gaan ons sien dat ons sal skuif na 'n videokonferensie. Video conferencing technology today can link people up anywhere in the world. Ons bring mense in van reg oor die hele wêreld. Hulle moet vlieg hiernatoe. Dit op sigself het 'n groot impak op die omgewing. Die tegnologie, elektroniese tegnologie, vorder so vinnig dat ons dit in die toekoms sal sien. COP15 in Kopenhagen was 'n totale mislukking. Absolute disaster. Eerstens, hoekom het dit misluk? En tweedens, kan dit dalk ook in Durban gebeur? Well, there are many reasons, but the Danish government completely lost the confidence of the different parties. Ons het gesien dat president Barack Obama persoonlik Copenhagen bygewoon het en mense het gedink Amerika gaan aan boord kom. Dit het toe nie gebeur en dit weer eens word gesien as van die grootste mislukkings. It just shows you how easily these things can go off track. Ek dink die kans dat COP17 gaan misluk is baie skraal. Ek dink ons gaan daar uitkom met die werk wat al in Cancun begin, gaan ons sien afgerond word. Tydens die Rio Spitsberaad in 1992 het 'n jong meisietjie se pleidooi aan die wêreldleiers op dowe ore geval. I am only a child, yet I know if all the money spent on war was spent on finding environmental answers, ending poverty, and finding treaties, what a wonderful place this earth would be. In my life, I have dreamt of seeing the great herds of wild animals, jungles and rainforests, full of birds and butterflies. But now I wonder if they will even exist for my children to see. Judging from the reaction, I thought, wow, maybe I really reached them. But in the next few years, in the last 10 years, I don't know if that's true. Nou, amper 20 jaar later, het Lita van 5050, 'n jeugaanbieder, die volgende vraag gevra.
My question is basically asking, from the presidency side and South Africa's side, who is going to represent us as the youth from the ministry and from the presidency? And how does the message from us, all of us here, get to COP17? Okay. I think the youth voice needs to be strong and resonant. And I know that in the context of the wider COP17, there's space for a youth voice. And so I will try and establish how that youth voice needs to be heard, can be heard, and give you feedback on it. Ons kan net hoop dat die jeug van die wêreld die kans sal kry om gehoor te word en ernstig opgeneem te word. Minister Manuel, ons wag angstig op u terugvoering. Maar om terug te kom by COP17, het ek iets vandag geleer? Ja, ek het. Het ek alles verstaan wat ek geleer het? Nie heeltemal nie. Wat ek dink COP voor moet staan? Caring for our planet. Ke tshepa hore ho tla o thusa hore o be le kutlwisiso e bonolo ya ho tla tshwarwang mane Durban mafelong a selemo. Ke seboka sa bohloka bakeng sa Afrika le lefatshe mme rona re lehlohonolo hore ebe ke rona ba e hlophisetsang.